Waarmee is jy ontevrede? Matteus 5 verse 13 en 14 sê: Julle is die sout vir die aarde, maar as die sout sy smaak verloor het, waarmee sal dit weer sout gemaak word? Dit deug vir niks meer nie, behalwe om buite gegooi te word sodat dit deur die mense vertrap kan word. Julle is die lig vir die wêreld. 'n Stad wat op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Leierskap is invloed, maar dis veral beïnvloeding in 'n spesifieke rigting met 'n sekere doel in gedagte. Eintlik staan leierskap op drie pilare. Eerstens die leier, tweedens die doel in gedagte en derdens die mense wat deur die leier tot die doel geïnspireer of saamgeneem word. Hierdie beskrywing impliseer dat leiers ontevrede is met die status quo. Hulle kan 'n beter toekoms sien, hulle weet hoe dit bereik kan word en kan ander mobiliseer om dit saam met hulle te bereik. Ja, ideaal gesproke is leierskap om mense na 'n beter plek te neem. Dink 'n bietjie, waarmee is jy ontevrede? Wat kan verbeter? Meer spesifiek, wat kan verbeter as jy jou invloed gebruik? Wat is daar wat net jy of veral jy kan verbeter? As jy hierdie vraag kan antwoord, het jy jou roeping tot leierskap ontvang. Toe, gaan maak dinge nou beter. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help my om die wêreld 'n beter plek te maak, 'n plek wat U wil vir ons beter sal reflekteer. Wys my hoe my invloed daartoe kan bydra en gee my die moed om die verskil te gaan maak. Amen. Die Here seën jou.